Goeienaand geliefdes, kom ons staan vir die fotum asseblief. Maar nou, so sê die Here jou skepper oor Jakob en jou formeerder oor Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing Psalm 66. Psalm 66, ons sing daar die eerste en die tweede vers, tot eer van die Here. Geliefdes, ons luister na die woord van die Here daaruit Psalm 71 in die Ou Testament, Psalm 71. Kom ons bid eers saam. Here, U is werklik die Alfa en die Omega, die begin en die einde. En dit besef ons so goed as ons na ons eie lewe kyk. Ons nietige sondaar mensies. Ja, Here, ons kom voor U die almagtige, alwyse God. En ons wil al die lof en eer aan U bring. Dis deur U genade wat ons ook vanaand hier kan saam wees, dat ons hierdie week ook die Pinkster kan vier. Here, daarom vra ons ook dat U deur die Gees met elkeen van ons sal wees, dat hierdie woord wat ons hoor, werklik ingang in ons harte sal vind. Ja, Here, sonder die werk van die Gees is hierdie woorde wat ons lees, hierdie letters wat ons lees, maar dooie letters. Is dit maar net letters. Maar dankie dat U dit lewendig maak deur die Gees. En Hemelse Vader, ons vra dat U deur die Gees dit ook sal werk, dat hierdie boodskap vanaand ook werklik
sal grondvat in ons harte en dit sal groei en vrug dra, dat ons hiervan ook kan getuig. As ons juis vanaand gaan praat oor die lewe, die aardse lewe wat U vir ons gee. Ja, Here, in ons wat in dankbaarheid kom om ook dankie te sê, dankie vir hierdie lewe, vir elke dag, vir U versorging, die leiding deur die Gees. Dankie vir ons verlossing in Jesus Christus, wat vir ons werklik sin en betekenis in hierdie lewe gee. Daarsonder sou ons maar net aangaan en aangaan. Dankie daarvoor. Nou bid ons, Here, werk kragtig deur die Gees, ook waar ons nou gaan lees, waar ons gaan luister, wees ons genadig, ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Psalm 71, by U, o Here, skuil ek, laat my nie vir altyd beskaam staan nie. Red my deur die geregtigheid en bevry my. Neig U oor tot my en verlos my. Wees vir my 'n rots om in te woon, om gedurig in te gaan. U wat bevel gegee het om my te verlos, want U is my rots en my bergvesting. My God, red my uit die hand van die goddelose, uit die mag van hom wat onreg doen en van die geweldenaar. Want U is my verwagting, Here, Here, my vertroue van my jeug af. Op U het ek gesteun van die geboorte af, van die moederskoot af is U my bevryder. Oor U is my lof altyd deur. Ek was vir baie soos 'n wonder, maar U is my magtige toevlug. My mond is vol van die lof, die hele dag van die roem. Verwerp my nie in die tyd van die ouderdom nie. Verlaat my nie as my krag gedaan is nie. Want my vyande praat van my en die wat op my lewe loer, hou saam raad en sê, God het hom verlaat, agtervolg en gryp hom, want daar is geen redder nie. O God, wees nie ver van my af nie, my God, maak tog gou om my te help. Laat hulle wat my as vyand behandel, beskaam staan, verteer word. Laat hulle wat my ongeluk soek, hulle self toedraai in smaad en skande. Maar ek sal altyd die hoop en al die lof vermeerder. My mond sal die geregtigheid vertel, die hele dag U heil, want ek ken nie die maat daarvan. Ek sal kom met die magtige dade van die Here, Here, ek sal die geregtigheid vermeld, die van U alleen. O God, U het my geleer van my jeug af en tot nou toe verkondig ek U wonders. En ook tot die ouderdom en die grysheid toe. O God, verlaat my nie, totdat ek aan die volgende geslag U arm verkondig en almal wat sal kom U mag. Ook is U geregtigheid, o God, tot in die hoogte. U wat groot dinge gedoen het, o God, wees soos U. U wat my baie en bange node laat sien het, sal my weer lewend maak en my weer ophaal uit die watervloede van die aarde. Vermeerder my grootheid en wend U om en troos my. So wil ek U dan ook loof met die instrument van die harp, U trou, my God. Ek wil psalm sing tot U eer op die siter, o Heilige van Israel. My lippe sal jubel as ek psalm sing tot U eer en my siel wat U verlos het. Ook sal my tong U geregtigheid die hele dag prys, want hulle het beskaam gestaan, want hulle wat my ongeluk soek, het rooi van skaamte geword. Tot sover. My broer en suster, waar ons gesê het ook hierdie tema vir hierdie Pinksterweek, dan die Heilige Gees
wat vir ons dring tot dankbaarheid. En gisterand gepraat van ons dank vir die skepping. Ons dank aan die Here vir sy wonderlike skepping. Vanaand dan ons dank aan die Here vir ons lewe, vir 'n lewe, vir die lewe. Natuurlik 'n baie wye onderwerp en ons raak regtig maar net enkele sake aan. Ek glo en ek bid deur die Gees dat hy ook ander dinge aan die hart sal bring, meer as net dit wat ek vanaand gaan sê. Ek wil tog ook net hier uit die katekismes net so hier en daar vir u lees ten opsigte van die lewe. Ons kan maar sê wat ons wil, maar ek dink jy gaan vanaand saam met my stem, ons is maar almal voorspoedjagters. Ons soek net die beste voorspoed, né? Ons hou nie van swaar en moeilikheid nie. Ons wil maar net die beste, en so is ons. As ons eerlik is, sal ons dit vanaand erken. Maar tog het ons 'n lewe, en ek het dit nou al baie vir u gesê en genoem, as jy na Sondag 10 gaan kyk, vraag en antwoord 27, as jy gaan kyk wat verstaan ons onder die voorsienigheid van God, en dan kom die antwoord, die almagtige en alomteenwoordige krag van God, waardeur hy hemel en aarde en al die skepsele asof met sy hand nog onderhou, en so regeer dat lower en gras, reën en droogte, vrugbare en onvrugbare jare, spys en drank, gesondheid en krankheid, rykdom en armoede, en alle dinge nie by toeval nie, maar uit sy vaderlike hand ons te beurt val. So daar is vir u die lewe onder God se beskikkende hand, nie net altyd die voorspoed nie, maar ook die ander kant van hierdie lewe. My broer en suster, die lewende God skep, en dit het ons gisterand ook gelees en gehoor, hierdie almagtige God skep tot lewe. Hy skep tot groei, tot aanwas, tot vermeerdering. En daarom kan ons sê, hy is werklik die bron, die ewige bron van lewe. Dis aangrypend as 'n mens regtig daarin in Genesis gaan lees, daar in Genesis 2 vers 7, jy kan dit gerus maar daar weer gaan lees, waar die Here die mens daar uit stof, uit klei skape hy die mens. Hy formeer hom uit daardie klei. En dan staan daar geskrywe, en hy in sy neus, in die mens se neus, die asem van die lewe geblaas. En so die mens, soos dit daar geskrywe staan, lewende siel geword. Jy hoor dit, God blaas in die mens die asem. En as 'n mens nou so mooi daaroor gaan dink, ek en jy dra daardie lewegewende asem, daardie Godgegewe asem, dra ek en jy in hierdie lewe. Ons dra dit tot op daardie dag, daardie uur, wat ons die laaste asem uitblaas. En so dan, as ons laaste asem uitblaas, dan weet ons as gelowiges, se siele leef voort in die hemelse heerlikheid. God gee vir ons dis 'n lewe van geboorte tot sterwe hier op aarde. En hy beskik ons geboorte, maar ook ons sterfdag. Psalm 90, en ek gaan nou na baie ander gedeeltes ook vanaand verwys, nie net hier oor Psalm 71 praat nie. Psalm 90 vertel vir ons van die mense verganklikheid. Ons lewe hier op aarde, om maar net weer te besef, dis 'n verganklike lewe, dis kortstondig. As jy daar na daardie
gedeeltes of verse gaan lees en daaroor dink, dan kom jy agter, maar as jy hoor, die dae skiet verby, woorde wat gebruik word, dit spoel weg, jare vlieg. Ons bring daardie vers 9 van Psalm 90, ons bring ons jare deur soos 'n gedagte. En daarin lê vir ons ook daardie geloofsles as hy kom in vers 12 van daardie Psalm en hy sê, leer ons, hy lei ons dring ons tot hierdie gebed elkeen om te kan sê, leer ons, dan bid ons dit tot die Here, leer ons om ons dae so te tel, dat ons 'n wyse hart bekom. Hoe wonderlik. Die gelowige se naam, wat van ewigheid af, voor die grondlegging van hierdie aarde, al opgeskrywe is in die boek van die lewe. Die alwetende God wat met hy is van daar in my moederskoot af, al met my is. Psalm 71 vers 6, op U het ek gesteen van die geboorte van die moederskoot af, is U my bevryder. Psalm 139 vers 13, U het my niere gevorm, my in my moeder se skoot geweef. Ek en jy is in die leerskool van die Here in sy alomteenwoordigheid om te dink van sy geboorte af. Psalm van ons geboorte af, daar Psalm 71 vers 17, O God, U het my geleer van my jeug af. Om te dink sy oog wyk nie van my nie. Hy draai nie sy oor weg van my nie. Hy die alwetende God, as 'n mens daar in Psalm 139 gaan verder lees vers 1, hy, hoor mooi, hy deurgrond en hy ken my. Hy ken my sit en my opstaan, verstaan van ver my gedagte, deurvors my gaan en my lê, is met al my weë goed bekend, sluit my in van agter en van voor, lê sy hand op my. Wonderlik. Hierdie God wat beskik dat as hierdie selletjies in die moederskoot by mekaar saamkom, dan vind daar bevrugting plaas. En hy daar die groeie kindjie, ontwikkel 'n mensie. Daarom dat Dawid ook so daarin verwondering kan uitroep, Psalm 139 vers 14, ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is U werke, my gebeente was vir U nie verborge toe ek in die geheim gemaak is nie, kunstig geweef. Die wonderlike, en dis wat ek en jy elke dag en elke oomblik moet onthou, God stap met my en jou hierdie pad van die lewe, van begin tot einde. Van kleintyd is God my bewaker, my beskermer, my versorger, my leidsman. Psalm 71 vers 5, want U is my verwagting, Here, Here, my vertroue van my jeug af. Ek word nie maar net gebore en dan gaan ek maar aan, dan is daar nou so 'n sogenaamde noodlot wat nou maar na my kyk. Nee, my broer en suster, hy beskik, hy regeer oor ons. Hy gee ook vir ons ouers en opvoeders. Dit alles natuurlik onder sy gesag en sy genade. En sy Gees bly daar die wonderlike wyse leermeester van ons lewe. En Paulus wat daar in Filippense 1 vers 6 kom en 'n baie belangrike ding sê, hy sê, omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig. Dis die wonderlike, en ons besef dit nie altyd behoorlik nie. God dra vir my en jou deur hierdie lewe. Hierdie lewe met sy opdraandes en sy gelykpad en sy afdraandes, hy dra vir my en jou. En as 'n mens so terugkyk baie keer na jou lewe, dan wonder jy,
Hoe het ek hier deurgekom? Hoe kon ek teen hierdie stilte uitkom? Eintlik was dit menslik onmoontlik, maar dan weet ek, God dra my. God het my gedra. Deuteronomium 1 vers 31 sê dit so mooi, soos 'n man sy seun dra. So dra God. Jesaja 46, dan sê hy vir haar die volk, hy het julle gedra tot hier, hy dra julle steeds, hy gaan julle ook vorentoe dra. So dra die Here elke gelowige kind in hierdie lewe. Jesaja 46 vers 3, julle wat deur my gedra is van die moederskoot af, opgeneem is van die geboorte, ja, van tot die grysheid, toe sal ek julle dra. Ek het dit gedoen, ek sal julle opneem, ek sal dra en red. Hy versorg ons dag na dag. Dink maar daaraan. Hy gee vir ons kos en klere, 'n blyplek, deur sy genade werk. Hy seën ons met soveel voorregte en gawes. En kom ons wees nou maar eerlik gelowiges. Meer as wat ons nodig het. Die kwessie is maar altyd, is ek en jy vergenoeg? En die bewys van vergenoegdheid is altyd dankbaarheid. As 'n mens daar na Paulus gaan kyk en jy leer van hom, Filippense 4 vers 11, dan sê hy daar, ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Hy's geskool deur die Heilige Gees. En daarom kan hy ook waarsku as hy praat van vergenoegdheid, ek en jy wat vergenoegd moet wees, dan sê hy daar in 1 Timoteus 6 vers 10, want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels, en omdat sommige dit begeer, luister mooi, het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Daarom, 'n gelowige mens staan altyd dankbaar teenoor die Here, want hy weet dit wat ek het, dit wat ek is, kom uit die hand van die Here God. Hy besef ek is so afhanklik van hom, so afhanklik en ek is maar net 'n rentmeester. Ek is 'n rentmeester wat God se goed oppas, sy eiendom. Want dan hoor ons in Psalm 24 vers 1, die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan, die wêreld en die wat daarin woon. En 'n mens kan sê en jy kan roem, en dit is ook so, mense werk hard. As mense wat van vroeg tot laat hard werk. Maar een ding staan soos 'n paal bo water. Jy kan werk laat dit klap, maar sonder die Here is alles te vergeefs. Hy skenk uit liefde en genade. Jakobus 1 vers 17, elke goeie gif en elke volmaakte gawe daal van bo af neer van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skaduwee van omkering is nie. Hy die almagtige God wat verantwoordelik is vir elke hartklop, elke asemteug, elke tree wat ek en jy gee. En ons raak baie maklik bekommerd oor die dag van môre. Veral in hierdie wêreld waar ek en jy tans woon, 'n wêreld van oorlog, onsekerheid. Dis die wêreld waarin ek en jy bly, propvol beproewings. Maar Petrus wat sê in 1 Petrus 5 vers 7, werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Broer en suster, en so help die Heilige Gees vir ons ook met ons geestelike.
En ons kan nie staande bly so op ons eie en ons eie krag nie. Die Gees wat ons lei tot die wedergeboorte in bekering, tot geloof. Dit is hy wat kom en ons lei tot heiligmaking. Hy versterk ons in die geloof, hy gee geduld, sodat ek en jy die verdrukking en die swaar kan dra. Daar in 2 Korintiërs 4 vers 16 dan sê Paulus, al vergaan die uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Hoor jy dit? Dis hoe die Heilige Gees met my en jou werk. En dis hy wat vir ons dring tot die diepste dankbaarheid teenoor God se genade en guns, 'n dankbaarheid oor Christus se verlossing, sy oorwinning oor die dood, 'n dankbare blydskap en 'n blydende vrede wat hy in ons harte bring, 'n hemelse erfenis wat ek en jy kry, wat deur God bewaar word, 1 Petrus 1 vers 4. Hoor jy dit? God bewaar dit. Niks en niemand kan hierdie hemelse erfenis van my en jou kom wegroof. Daarom, my broer en suster, kan ek en jy ook soos hierdie psalmdigter kom, hier in Psalm 71. Ons kan en ons moet al die lof en die eer aan hierdie God bring, vers 5. Want U Here is my verwagting, Here, Here, my vertroue van my jeug af. Op U het ek gesteun van geboorte af, van die moederskoot af, as U my bevryder. Oor U is my lof altyd deur. My mond is vol van die lof, die hele dag van die roem. En as 'n mens se hart vol dankbaarheid en lof is, dan wil jy ook getuig. Dan kan jy deur die krag van die Heilige Gees, wil jy nie stil bly nie, jy wil dit vertel. Psalm 71 vers 15 sê hy, my mond sal die geregtigheid vertel. Die hele dag U heil. Dan kan ek jubel en uitroep aan 'n wêreld, ek en jy, vers 19, U wat groot dinge gedoen het, o God, wie is soos U? Ek en jy moet maar ons koppe in skaamte laat sak, as ons dikwels so ondankbaar is. En ons is dit baie keer, ons is onvergenoegd. Dit terwyl God vir my en jou so lief is, so goed is vir ons, hy so getrou is, sy genade so geweldig groot is. En daarom, my geliefdes, kom ons maak 'n punt daarvan om elke oggend as ek wakker word, my oë oop gaan maak, die Here dankie sê vir die lewe. Dankie Here vir 'n nuwe dag. En dat ek elke aand as ek daar gaan kniel voor die Here, dankie sê, dankie vir U wonderlike versorging, vir U wonderlike genade. Psalm 71 vers 23, my lippe sal jubel as ek psalm te sing tot U eer, en my siel wat U verlos het. Amen. Kom ons bid saam. Dankie o Heilige Gees dat U vir ons dring tot dankbaarheid. 'n Dankbaarheid vir so baie dinge ontelbaar, al die seëninge. Vir 'n lewe vol van God se genade en liefde, sy goedheid en guns. En daarom, ons besef hierdie lewe is nie volmaak nie. Dit is nie meer 'n paradyslewe nie. En ons ervaar die beproewings, maar dankie Here dat U vir ons krag gee, moed gee. Van klein tyd tot die ouderdom is U dieselfde. U wat vir ons help en lei en dra.
tot die einde toe, wanneer ons laaste asem ook uitblaas. Ook dan, Here, weet ons dat ons die ewige hemelse heerlikheid betree. Dankie daarvoor. Ons loof en prys U in Jesus naam. Amen. Ja, maar sê Here, baie dankie vir die woord. En dankie vir gebed. Ja, Here, dat ons op so 'n manier met U kan praat. Dit wat aan ons harte is kan spreek. Ja, Here, ook daar waar ons nie hardop bid nie, dalk ook in stil gebed voor U. Dankie Here, U hoor alles, U weet. Wees ons genadig. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Geliefdes, gesang 316, verse 1 en 3, kom ons staan en dan sing ons dit hartlik saam. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met u almal. Amen.